Ons lees nou Geloofsbelijdenis. Ek glo God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus die eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom te oordeel, die wat nog lewe, en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan die Heilige, algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstaan van die vlees, en die ewige lewe. Amen. Ons het nou bely dat Jesus Christus deur sy lyding, sterf en opstaan, vir ons die ewige lewe verwerf het. Kom dat ons sing van heerlike toekoms. Kom en sing uit Gesang 588, daarvan die eerste en die derde strofe. Gesang 588, die eerste en die derde strofe. Ek lees die eerste strofe. O God van hoop, Gees, gee ons die vrede, leer ons soos kinders op die wag. Ons wil in stryd en moeilikhede van U alleen ons huil verwag. As ons geen weg meer verder sien nie, help ons om net op U te bou, wat onantastbaar vas en seker U woord en beloftes hou. Dit is die eerste en ook die derde strofe van Gesang 588.